Die welbekende Frank Ruitenbach kom maak so 'n bietjie draai hier in die Kaapse ateljee. Frank, baie welkom. Is lekker om jou hier te hê. Dit is baie lekker om hier te wees. My groot voorreg. Baie dankie. Hierdie boek van jou, The Vagabond, is nou omtrent so meer as 'n maand al ja, op die boek. Ja, 1 Oktober, ja. Ja, veel geluk eerstens. Baie dankie. Maar die naam The Vagabond. Ek verstaan dit nou nie so mooi nie. Waar kom hy vandaan? Ja. Well, laat ek dit so stel, die is 'n vagabond, dis 'n persoon wat nie 'n werk het nie, hy het nie 'n vaste werk nie, hy het nie 'n, soos hulle in Engels sê, 'n vocation. Sure. 'N loopbaan tipe ding, wat hy, jy weet, volhou nie. Ja, dis hoekom ek nou nie regtig kon verstaan, waar pas dit nou in? En hy het ook nie huis nie, sure. So hy soek altyd. So dis iemand wat altyd op soek is, hy soek altyd vir hierdie ding. En waar die naam vandaan kom, The Vagabond, was 'n bootse naam, 'n seilregse naam, wat ek op verlore geraak het vir 3 dae, toe ek 17 jaar oud was, die 13e, 14e, 15 Oktober 1989, saam met 2 vriende en die kaptein van die boot, 2 massieve storms het ons geslat, seil het geskeer, engine het gesies, radio het nie gewerk nie, ons was daar in die shipping line op die Indiese Oseaan gewees vir 3 dae, en het was een nachtmerrie, is die beste manier hoe ek het kan stel. En die bootse naam is The Vagabond, die rede kom ek The Vagabond gekies het, is omdat ek dink ons allemaal is in dieselfde boot. Tot ons vir Jesus ken, ons is allemaal in dieselfde boot. Ek gee nie om of jy 'n biljoenêr is en jy weet precies wat jy wil doen in die lewe en so nie. Jy gaan nooit jou ware vocation in jou huis vind tot jy in Jesus is nie. Is die boek oor jou eie reis? Ja, dis 'n memoir. So hoe 'n memoir werk is, werk baie soos 'n fliek. In 'n fliek in die eerste 10 minute ken ons die persoon, jy weet ons leer hom ken en of haar. En dan gebeur daar iets wat sy lewe onherroepelik verander. Ja. Dis wat hulle noem die inciting incident. En vandaar vertel jy stories om die aak van die karakter te wys, hoe die persoon verander en hoe hulle die wêreld nou sien en hoe hulle dit gaan sien. Jy was vir 'n hele paar jaar in Amerika en ja, is deesdae terug in Suid-Afrika. En ja, hoe voel dit om terug by die huis te wees? Dit voel baie familiaar. Jy weet, dit voel asof, jy weet, ons kan nog alles onthou, alles maak sin, ons weet hoe die skole werk, ons weet hoe die sport werk, jy sê TV van skakel, weet jy het werk, ja, maar ons is anders. Kom ons kom terug na die boek toe. Wanneer jy nou vir iemand sal aanraai om hierdie boek te koop, ja, wat gaan jou motivering wees? Om vir hulle die boek aan te raai? Wel, die rede hoekom ek die boek geskryf het, was nie vir my nie. Die rede hoekom ek die boek geskryf het, was vir die persoon wat die boek gaan lees. Ek sê altyd vir mense, die auteur van die boek was God gewees, want dit is letterlik die story wat hy deur my lewe vertel. Ek het net neergeskryf wat ek gesien het, hoe hy my gelei het. Ja. En hoekom dit belangrik is om te sê, is omdat as iemand die boek lees, gaan God hulle story vertel. En hoe vaar die boek so ver? Well, ons het amper die eerste print al uitverkoop in die eerste maand. Ja, so ons is, ja, ek is baie opgewonde. Ek en my bestuurder toer op die oomblik tans in Suid-Afrika. Okay. En ja, ons het amper oor die 500 boeke verkoop op hierdie toer. Ons is nog net halfpad deur hom. So wat lê voor vir Frank Ruitenbach? Volgende jaar, begin volgende jaar Februarie, skiet ek die tweede seisoen van Amerikaanse TV-reeks wat hier in die Kaap skiet, en af van Warrior. Baie opgewonde, I'm playing American Banker. en show's naam is Warrior en is vir HBO se Cinemax kanaal in Amerika. So ja, is baie pret en dan roep TV. Love it, ons is bezig om hard te werk in ons drama reeks Kern. Ons het nou die pilot al klaar geskiet, nou werk ons in die volgende 6 episodes. So ja, dit is my voorleen om die hoofrol te speel in die program en dan ook te help skryf. So. Wonderlik, Frank, dit was baie lekker om volgens saam met jou te kon kuier. Ja, lekker met jou te kuier. En sterkte vorentoe. Baie dankie.